Het jy geweet dat die wortels van Suid-Afrikaanse arbeidsreg is diep ingebed in beginsels van gemeenereg? Hierdie eeueoue konsepte het die grondslag gelê vir moderne diensverhoudinge en die dinamika tussen werkgewers en werknemers gevorm. Die invloed van die gemeenereg op Suid-Afrikaanse arbeidsreg word op verskeie maniere gesien. Kontraktuele grondslae. Arbeidsverhoudinge was tradisioneel gebaseer op die gemeenereg-konsep van dienskontrak, wat wederwysige verpligtinge beklemtoon het. Werkgewers wat werk en vergoeding verskaf en werknemers wat arbeid verskaf. Werkgewers se regte en pligte. Die gemeenereg het werkgewersregte gevestig om werknemers te rig en te beheer, asook pligte om veilige werksomstandighede te bied. Werknemers se regte en pligte. Werknemers se gemeeneregverpligtinge het die plig van goeie trou, bevoegdheid en gehoorsaamheid ingesluit. Regsmiddels en afdwinging. Gemeenereg het regsmiddels vir die verbreking van dienskontrakte voorsien, soos eise vir skadevergoeding. Met verloop van tyd het statutêre ontwikkelings soos die Wet op Arbeidsverhoudinge (WRA) en die Wet op Basiese Diensvoorwaardes (WBF) egter hierdie tradisionele beginsels uitgebrei en in sommige gevalle gewysig om werknemersbeskerming te verbeter en billikheid te bevorder. Ten slotte, Suid-Afrikaanse arbeidsreg is sterk beïnvloed deur die beginsels van die gemeenregtelike reg rakende kontrakte, pligte en remedies. Moderne arbeidswetgewing het uit hierdie fondamente ontwikkel om werkers se regte en belange beter te beskerm. Dankie dat u by ons aangesluit het.